uitstel, ons gaan maar net kyk, eerste, dit is so vinnig die ekonomie wat ons dink daar in die gang is, dan mieliepryse wat ons siening is, waar die pryse gaan, koring, dink jy is hartig nie, wat koring plant is, so ons sal dit pas skiep en dan bykie na die oliesale. Maar voor ons daarmee aangaan, ek wil soms net 'n nuwe produk wat ons op die markt gebring het, wat julle voorstel. Dis so 'n sendwys, dis 'n oggendverslag. Nou hoe dit werk is, van jou selfoon af, jy bel hierdie nommer, dis basies soos 'n voicemail wat opgeneem is. So jy bel hierdie nommer, dan sê iemand vir jou wat het in die oorseese mark gebeur, wat het die wisselkoers gemaak, hoe lyk die weer, daai tipe goeders, en dan wat ons verwag vir die dag. So ek bedoel, dis baie handige ou het altyd tyd om te gaan oplees wat gebeur het oor see en op jou e-mails te kyk en die tipe dinge nie. So ek bedoel, maak gebruik hiervan, hy is gewoonlik so van 8:30 af en hy op, dan kan 'n ou gaan bel en dan het 'n ou 'n redelike idee wat aan die gang is in die mark. Hy is ook agter op daai blaadjie wat ek vir julle uitgedeel het, so maak maar gebruik daarvan as julle hom nou wil bel, julle sommer luister hoe lyk dit. Hy is deur die hele dag gesluit op in elk geval. Ja, soos ek sê, dit gaan iets vinnig oor die ekonomie. Nou, julle allemaal onthou seker hele 2008-2009 wat gebeur het. Aandele pryse rekord hoogtepunte gemaak, alles het goed gelyk in die ekonomie. Die ouens het verskriklik aangeklim en net daarna het die hele krisis in die VSA met hulle huismark en die tipe ding, aandele pryse val verskriklik erg neer. Nou, op hierdie grafiek, jou groenlyn hierso, is die Dow Jones, en dan die blou lyn is die VSA se kornprys, en die swart lyn is oliepryse. Nou, ou kan net weer sien, hierdie lyk baie dieselfde op jou Dow Jones. Op die oomblik as wat dit gelyk het in 2008. Nou, soos ek gesê het, in 2008 toe aandele pryse erg begin val, selfde gebeur met voedselpryse, nou die kornpryse en ook met oliepryse. Nou, hierdie is nog redelik vars in die geheue van al die verhandelaars en dissipeurs. Nou, wat nou gebeur het, aandele pryse weer op rekord hoogtepunte. En nou kom dit weer na die ouens praat weer van 'n resessie en daar's 'n kans dat aandele weer gaan val in die tipe goeders. En nou wat die laaste 2 weke gebeur het in die voedselmark of in die kornmark, al die spekulante, al die ouens, al die fondsbestuurders, hulle klim uit hulle posisies uit. Hulle is bang vir nog 'n resessie soos 2008. Nou die groot verskil tussen die twee jare is hierso het voedselpryse net 'n spike gemaak. Daar was nie regtig 'n krisis of enigiets fundamenteel wat hom daar gehou het nie. Hierdie seisoen ons almal weet daar's 'n redelike tekort aan mielies in die wêreld. So daai word hooghou deur fundamentele faktore, nie net deur spekulante wat in die mark geklim het nie. Nou, wat ons gaan doen, het ons gaan kyk, okay, wat verwag ons mielies gaan doen, die ons plaaslike pryse, en dan net hoe kom ons by daai hele som uit. Nou, ons prysband is so tussen R1,900 tot R2,300. Dit is nou in die nuwe seisoen in. Basies hoe ons daarby uitkom, elke maand kom die United States Department of Agriculture, kom hulle uit met 'n oeskatting, en in daai oeskatting het hulle hele vraag en aanbod syfers, hulle verbruik vir etanol, hulle verbruik vir veevoer, al daai tipe goedes. Hy is gewoonlik vroeg van die maand, so jy kan verwag Oktober gaan dan weer ene uit. Nou, hulle kom ook uit met 'n prysband. Nou, hulle het gesê, alright, hulle verwag pryse in die VSA tussen $7 en $8. Nou, op die oomblik, ek het gesê, al die spekulatiewe ouens het redelik uitgeklim, hy sê by so $6.40. Nou, as jy daai prys net direk oorwerk in rand per ton prys, so R1,990 per ton. Nou, as hy dan net terug en jy gaan na uitvoerpariteit, kom ons sê, daai prysband van die United States Department of Agriculture Reserve, dit is $7 en $8. Op $7 as jou uitvoerpariteit so R2,000 per ton en op $8 R2,300. So dit beteken 'n ou behoort redelik as hulle op $7 staan, ondersteuning te kry op R2,000 per ton. Groot ding wat net nou gebeur het is die wisselkoers, maar ek sal nou net 'n bietjie meer daarop praat. As jy net kyk na invoerpariteit ver oor die R3,000 per ton, tussen $7 en $8, maar dis nie noodwendig gesê ons hardop tot by invoerpariteit Randfontein nie. Nou ook net 'n bietjie meer daarop. Nou die hele situasie nou, soos ek gesê, die wêreld het nou tekort aan mielies. Nou as jy net kyk na die grafiek, jou ligblou stawe is wêreldproduksie oor die laaste paar seisoene en dan jou donkerblou stawe is wêreldverbruik. Nou die geel lyn gee vir jou eindvoorraad en dan die rooi lyn gee vir jou eindvoorraad as 'n persentasie van die verbruik. Nou die groot ding om net uit te wys is oor die laaste hoeveel jaar al, dis meer as 10 jaar, wat jou wêreldverbruik net konstant toegeneem het. Met ander woorde, die donkerblou stawe. So die wêreldverbruik het meer en meer en meer mielies op die aarde. Nou wat gebeur het ook jou produksie. Hierdie seisoen is die grootste mielieoes wat die wêreld al ooit gesien het. Maar nog steeds is dit nie genoeg nie. So oor die laaste 3 jaar val die eindvoorraad, die persentasie van verbruik val dit. Wat beteken, alright, op die ou end daar is nie genoeg mielies in die wêreld eintlik meer om te voldoen aan die vraag nie. Nou, dis hoe hy grafies lyk as hy uitgaan na die syfers spesifiek toe. Waar dan begin dit 124 miljoen ton
wêreldse produksie, soos ek sê, die grootste oes ooit, nou die verbruik red nog meer, is amper 10.000 ton meer, en dan op die ouwe die eindvoorraad val. Nou die groot een waar nou al kyk is die voorraad tot verbruik verhouding, nou basis wat die 13.6% is, is die val eindvoorraad en die dele weer verbruik. So op die eind beteken dat as daar nou niks meer mielies in die wêreld mee inkom nie, is daar net 13.6% se mielies om jou te dra in die seisoen in. Nou, die VSA, soos julle almal seker weet, is die wêreld se grootste mielieprodusent, omtrent 1/3 van die wêreld se produksie gebeur daarso. Nou, by hulle lê die groot probleem. Hulle begin voorraad is klaar knap en hulle eindvoorraad is maar net 17 miljoen ton. Nou vat jy daai 17 miljoen ton, deel hom hier oor meer as 300 miljoen ton, dan sit jy met 5.3%. Nou dit is bitter knap. Dit is die laagste wat hulle al ooit in hulle geskiedenis gehad het. So hierdie ouens het regtig 'n probleem. Hulle het regtig 'n tekort aan mielies en dan hulle uitvoere, daai goedes is vas, so hulle kan nie regtig afskaal daarop nie. Nou net nog ietsie oor hierdie voorraad tot verbruik verhouding. Gewoonlik in markies tevrede hulle hier tussen 15 amper 25%. Wat beteken hy het nog omtrent 'n kwart van sy voorraad in die komende seisoen. So enige syfer onder 15% moet 'n ou al redelik begin bekommerd word. Dit oor gaan na China toe, min mense weet hulle is die wêreld se tweede grootste mielieprodusent. Nou op die United States Department of Agriculture se skat hulle China gaan so 2 miljoen ton mielies invoer. Nou dis nou nie verskriklik baie nie, maar ou moet in ag neem, dis die eerste keer in 15 jaar wat dit gaan gebeur. Die laaste 15 jaar was hulle uitvoerder van mielies geweest. So dit beteken daai ouens sit ook met 'n tekort. Dan 'n baie groot en om na te kyk, hulle uitvoerraad 51 miljoen ton. Nou dit werk daarso, as die owerheid gaan elke keer as pryse die hoogte inskiet, dan gaan die owerheid, hy verkoop uit sy reserves uit en as pryse weer val, dan koop hy weer vir homself terug. Die ouens fokus baie op voedselsekuriteit, so hulle het 'n helse lot voorraad wat hulle net hou as owerheidsreserves vir as daar enige probleme is in die tipe goeder. So hulle treelik hulle goeder so plat. Nou die storie is as hulle sit met 51 miljoen ton en die wêreld voorraad is maar 117 miljoen ton. Ek wil dit laat maar bitter min vir die res van die wêreld. Bietjie minder as 60 miljoen ton. So dit daai situasie is baie knap en helfte van die wêreld se voorraad lê in China. So 'n redelike probleem. Wat nou gebeur, suidelike halfrond nou amper planttyd. Ek het net Brasilië hier ingesit. Hy moet eintlik die hele Suid-Amerika sommer as 'n geheel sien, maar in elk geval, hulle praat hier in Brasilië alreeds van die ouens van amper 10-20% meer mielies plant. So as in die tipe goed gaan dieselfde bly by jou mieliepryse wat goed. So hulle gaan verseker uitbrei. Nou die vraag is nou net gaan die ouens genoeg kan uitbrei om basies jou wêreldvoorraad weer aan te vul. So almal se oë is nou op die suidelike halfrond en wat Brasilië, Argentinië, die tipe ouens gemaak. As jy net kyk na die produksie, is maar van wêreldproduksie is dit nie 'n baie groot persentasie nie, maar hulle kan bietjie help om as daai voorraad nie so knap is nie. As jy oor gaan hier na ons skatting toe, eerste ding julle weet seker almal, die oeskatting het hulle Dinsdag uitgekom. Ouens het verwag hy gaan laer wees, so dit is daar's nog omtrent so 1.8 miljoen ton mielies wat moes ingekom het met die vorige oeskatting. So almal het verwag hy gaan so 10.4, 10.5 wees. Daar is ook redelik mielies en 'n ou moet onthou daar is maar ouens wat bietjie terughou op die plaas en bietjie weer plaas sien en die tipe goed so die syfers kom nie dadelik in nie. So oes kom bietjie later in. Ons siening was so tussen 10.5 en 10.6, maar 10.6 op die oomblik met die nuwe oeskatting en laasweek se lewering beteken dit nog steeds daar met so 1.4, 1.5 ton miljoen ton mielies inkom. Nou ek weet nie of ons nog so 1.4, 1.5 miljoen ton mielies iewers is nie, maar ja, kom ons aanvaar maar die skatting is reg. Volgende een is maar net ons plaaslike verbruik daarsluit snaaks nie en dan net ons uitvoere. Ons uitvoere skat ons gaan so oor 2.1 miljoen ton wees en dis redelik baie gegee met die oeskatting wat laer en laer en laer geskat is. Wat sal dit nou net 'n bietjie meer waarder sê? Nou op die ou en ons het ook al met so 'n miljoen ton se eindvoorraad en 'n voorraad tot verbruikhouding 8.4%. So hierso by ons, dieselfde situasie, aan die einde van die seisoen gaan dit baie knap wees. En niemand het dit ooit verwag toe ons hierdie seisoen aangekom het met baie groot oordag voorraad van die vorige seisoen nie. Is dit weer 'n bietjie terug gaan na die VSA toe. Die ANC, hulle is nou besig om te stroop. Nou wat nou gebeur? Hierso aan die syde, plant hulle mielies bietjie vroeër en die mielies kom ook bietjie vroeër af. So die ANC het nou al hier van die syde af begin stroop. Hulle beweeg nou al hoër. Nou net in die geel syfertjies wat dit is, dit is 'n persentasie van die totale VSA se produksie. So met ander woorde, daai 19% in hierdie staat is Iowa. 19% beteken Iowa produseer 19% van die VSA se mielies. En dan hierso Illinois 17% van die VSA se mielies. Nou hierdie donkergroen gedeelte waar die meeste mielies geplant word, hulle praat hiervan as die Midweste. Nou die ouens soos ek sê begin stroop al hier van onder af en soos wat hulle nou boontoe gaan, wag almal daar om te sien
wat gaan jou opbrengste wees hierso in die Midweste? Om te kyk, is dit nou reg sosiologies wat die United States Department of Agriculture skat, of is dit bietjie beter? Nou die ouens wat al hier in die suide begin afhaal het, baie wisselvallig, baie ouens sê beter, ander sê swakker. Op die ouen klink het op die oomblik asof dit so bietjie beter is, en dis ook die rede vir die val onlangs. Nou, as ek nou praat van die val onlangs, is dit goed om te kyk na wat aan die gang is op die oomblik in die mark. As ek net kyk hier na die rooi lyn, wat hy gee, is wat die VSA se prys gewoonlik. Nou hierdie grafiek kom al van 1974 af, so elke jaar hierso, na bestuivingstyd, val hulle redelik erg. En dan die blou lyn is wat hierdie seisoen gebeur het. Nou, dit is maar redelik normaal dat pryse afkom, maar gewoonlik kom dit die einde Julie af, en dan met strooptyd is hulle pryse tradisioneel laag, so hulle bly maar onder strooptrek. Dis maar 'n normale ding in enige land. Nou wat in hierdie seisoen gebeur het, is einde Julie toe bestuiving klaar is, sit hierdie ouens nog vir die grootste droogte, en ek dink iets soos 34 jaar, 50 jaar het hulle gesê. So, jy het nooit daai strooptrek gehad, die pryse het nooit geval soos wat hy gewoonlik afval. Maar hierdie toe die ouens nou begin mielies afval en so aan, kom maar strooptrek nou in. So, daai val is normaal, ou moet nie nou net dink, ok, hulle het nou geval, hulle gaan nou dadelik net weer omdraai nie. Maar, aan die ander kant ook, hulle voorraad is knap. En dit is baie spekulante wat uitgekom het. So hy kan redelik afpad, ek sal sê hy sal regtig ver en nog kan val met die potensiaal daarvoor is redelik min. Nou as jy net kyk wat is al wat nou eintlik hulle pryse nog kan hoër druk, is maar net die ouens gaan weer besef na hierdie hele storie en strooptyd en al daai tipe goedes. Nee, okay, maar ons sit nog steeds vir die knapste voorraad ooit. So dit kan hulle pryse weer 'n bietjie hoër jaag. Die ander ene is as jou opbrengste begin afneem. Soos ek sê op die oomblik dis nou moeilik soos wat hulle nou al hoor en hoor en hoor begin stroop. Maar as hulle nou kom aan die Midweste en die ouens sê nee, hier is ons opbrengste lyk sleg, dan kan hulle verwag hulle pryse skiet weer die hoogte uit. Volgende een is maar net China se invoere. Tot dusver, hulle het klaar omtrent daai 2 miljoen ton ingevoer wat geskat is hulle gaan aanvoer. So as hulle enigstens weer mark toe kom en daar is nou baie gerugte dat hulle weer mark toe kom, dan kan dit pryse nogals redelik help en dit beteken ons is net jou wêreldvoorraad raak nog minder en minder. En op die einde het die feit dat wêreldvoorraad die laaste 3 jaar afgeneem het, is nogals redelike krisis en dit hou pryse hoog. Hoekom pryse 'n bietjie kan val weer, is maar net daai hele storie oor ekonomie wat ek nou verduidelik het. Ou moet in gedagte neem as jy 'n resessie het en die mense is arm en die tipe goeder, 'n ou eet nie meer so baie vleis nie en 'n ou se vraag na kommoditeite en daai tipe goed is maar 'n bietjie minder. So is maar ook jou vraag na mielies en die tipe goeder sal afneem. Volgende een is soos wat die oes inkom, normaal dit gebeur hier by ons ook. Jou pryse kom maar onder druk, is maar 'n seisonale ding. En dan die ander ding is maar al die spekulante wat uit die mark uitkom. Hulle was nou vir baie lank gewees in die mark met hulle lang posisies en gesê ja, ek kyk knap voorraad en al daai tipe goed. Pryse hoor en hoor en hoor. Op die einde die eens besluit het nee, okay, hulle daals is nou deurgekou. Hulle kan nie meer nie. Hulle klim maar eerder uit die mark uit. Nou as hy daar oorgaan hier na ons toe, weer eens die grafiek wys dieselfde, die rooi lyn is wat gewoonlik gebeur en dan die blou lyn wat hierdie seisoen gebeur het en ons is nou al weer hier in September in. Nou net 'n aanmerking hier gewoonlik by ons ook. Na bestuivingstyd begin die pryse redelik af te neem. En dieselfde gesien in die VSA, so dit is maar 'n normale ding. En dan hier met strooptyd is 'n ou maar redelik onder druk, jou pryse is redelik laag. Hier net na strooptyd as meeste mielies afgeskop. Nou hierdie seisoen het nie gebeur nie. Nou julle almal weet hier met strooptyd baie gereën, so die oes het in op een stadium vinnig afgekom nie, so dit die pryse so erg onder druk gehad het, baie meer geleidelik afgekom. En hierso het die VSA begin harde. Ons het besef hier by ons, jissie my uitvoere hardop sterk en ons plaaslike voorraad gaan ook baie knap wees. So op die einde, ons kry redelike ondersteuning en ons bly redelik hoog. Nou tradisioneel wat gebeur is hierso van September, Oktober, einde Oktober, einde September, begin Oktober af, begin nou ou weer redelik te styg. Nou, die vraag is nou maar net, gaan dit weer gebeur in die seisoen? Nou, hoekom ons sê, dit gaan dalk weer gebeur, is maar die feit dat jou uitvoere sterk bly, as 'n ouer gaan kyk daarna, tot einde September 10, het ons al 1.2 miljoen ton uitgevoer. Dit is net in 4 maande. So vat jy maak net gou so 'n vinnige som, dan beteken dit Suid-Afrika kan 3.6 miljoen ton in 'n jaar uitvoer. So dis nie 'n krisis nie, dis so raai, ons kan amper van 4 miljoen ton ontslaa raak in 'n jaar. Nou, hierdie seisoen kan dit nie gebeur net omdat daar nie meer voorraad is nie. Hoe ons dit sien op die oomblik, ons weet van so amper 750,000 ton wat nog geboek is. So dit beteken ons uitvoere gaan uitkom op die einde by so 2 miljoen 2.1 miljoen ton, dalk nog klein bietjie meer as dit. So die feit dat al hierdie uitvoere uithardloop en ek bedoel die tyd toe hierdie goederes geboek is, was ons omtrent R200 onder uitvoerpariteit. So die goed is klaar vasgemaak, die ou maak klaar lekker wins op, maak nie saak wat pryse nou doen nie. So die goederes gaan land uit en op die einde ons voorraad is knap.
Anders snaakse ene is, ek weet hoe veel gesinge daar in Oos-Afrika is verskriklik droog en die mense is al besig om dood te gaan van die honger nie. Nou nog steeds sit hierdie ouens met hulle belaglike regulasies van al hulle milies moet gee en vry wees en daar's ouens wat na die mense toe gaan en hulle sê hoor jy maar as jy gee milies eendag gaan jy siek word en al sulke belaglike goeders tot hulle nou regtig begin doodval en nou die owerheid besluit nee okay maar dis reg ons kan nou maar gee milies invoer. Maar nou het hulle so 'n hele belaglike administratiewe proses van jy moet jou milies merk as gee milies en sê van waar vir tot en al die papierwerk en ag al sulke tipe goeders so die ouens sukkel nou daarmee. Kyk maar daar is nou redelik ouens wat die goeders uitgesort het en daar is al ouens wat bietjie tende vir uitvoere Kenia toe. Nou ek bedoel ons kan baie goedkoper daar land omdat hulle redelik naby aan ons is, maar ja, op die oomblik klink dit nie regtig of daar iets op pad is om te doen, maar ek moet dit in gedagte hou. Die ouens sal as hulle honger is, hulle bereid is om redelik baie te betaal vir ons milies. Ander ding is wel uit ons eindvoorraad wat ek ook nou vir julle gewys. Ons eerste oeskatting was hier oor die 11 miljoen ton gewees. Ons staan nou op 10.6. Ons uitvoere het niemand gedink gaan so sterk loop nie. So op die ou en ons het ook maar met krap eindvoorraad. So ons hoef nie meer of eintlik moet ons nie meer by uitvoerpariteit wees nie. Ons moet redelik bo uitvoerpariteit wees. Die ander ding is ook maar net hierdie seisoen het hang net maar redelik af. Ek hoor dit het wel 'n bietjie gereën daar in Bloem vandag en ek hoor hulle het 'n volle 1 of 2 mm gehad ook nou. Gestrand of wanneer ook al. So ag ou kom maar ek dink hier's baie ouens wat al redelik sal kyk na vroeë lewerings en vroeë milies om dit te plan. Ek dink dit as al goeders nie inkom nie, gaan dit ons nie kan dra tot in die nuwe seisoene nie. So die groot ding is daai vroeë lewering sal hierdie seisoen moet inkom. Anders dan ons met ek wil amper sê 'n tekort aan voorraad sit. As jy dan maar net kyk wat ons pryse redelik kan laat druk. Eerste ding ons weet almal ons harte kom redelik saam met die FSA mark. En wat nou met hulle gebeur het, hulle het redelik geval die laaste tyd. So dit kan ons redelik aftrek. Die ander ene is die wisselkoers. Nou kyk hier, rand het heeltyd gehardloop omtrent die hele seisoen hier tussen R6.80, R7.00. Nou het hy gaan draai by R8.40. Ek bedoel dit is bietjie tyd. Maar in elk geval die rand, as die rand swak is, dan gee dit ons pryse ondersteuning. Ek sien hy het nou weer teruggetrek. Hy's nou hierso by R7.85, R7.90 daaraan. Maar goed, as hy weer terug gaan R7.50 toe, is dit klaar R150-R200 val op ons milies. Dis te sê, FSA bly dieselfde, die rand verstewig weer R7.50 toe, beteken ons pryse moet R150-R200 afkom. So ou moet regtig kyk na die wisselkoers op die oomblik. Ander een, daar het al begin milies inkom uit Zambië uit, maar nou nie gedink Suid-Afrika sal milies invoer in die seisoen nie, maar hoe dit nou werk, daai ouens is op te weer, is dit meer politiek as iets anders. Hulle 20 September het hulle verkiesing gehad. Nou hoe dit werk, hulle het so Food Reserve Agency wat nou ook maar 'n politieke maatstaf was. Die ouens gaan uit na die boere toe, hulle koop by hulle milies vir so $220 op 'n ton, kom terug verkoop dit teen $160-$180 op 'n ton. Nou daai goeders is so goedkoop dat jy dit met jou vervoer en alles by kan jy daai milies land en hulle koop ook vir goedkoper as milies wat jy uit die Vrystaat uit of waar ook al uit ruim koop het. So daai goeders kom in, maar nou natuurlik nou sit daai mense weer met iets soos 'n petrol tekort en die logistiek is 'n probleem en al daai tipe goed. So daar kom goeders in, maar dit is te min om regtig 'n verskil te maak. Ek moet net in gedagte hou op die ou Zambië se goeders gaan 'n bietjie vloei Zimbabwe toe, Botswana toe, al daai plekke toe wat bietjie van ons uitvoermark omvat. Ander een is Argentinië, ek gaan dit nou 'n bietjie iets oor hulle sê, dit is nogal so 'n belangrike ene. En dan wat ook ons pryse 'n bietjie onder druk kan hou, is ek dink meeste ouens wat kan van 'n milie plant hierdie seisoen. Jou vooruitsigte lyk goed, jou pryse lyk goed, so ou kan 'n redelike massiewe oes verwag. Ek moet ook in gedagte hou jou Julie prys volgende jaar. Hy staan nou, hy het so 'n paar keer uit bo R1900 op 'n ton gaan draai. Jou uitvoerpariteit is R2100 per ton. Dit is dieselfde as die seisoen wat verby is. Ons sit in Julie sit ons baie ver onder uitvoerpariteit. Al die ouens maak hierdie uitvoere vas op die einde van die seisoen kan ons weer met knap voorraad sit. So as die mark enigsins iets geleer het, wil ek amper sê hy moenie so ver onder uitvoerpariteit wees nie. Ou moet maar redelik weer begin nader aan uitvoerpariteit beweeg. Dan net oor daai Argentynse milies en invoerpariteit. Ou moet net gaan kyk. Jy sit nou met kom ons sê 'n Safex prys van R2200 op 'n ton. Dan sit jy met jou invoerpariteit is so R3100 op 'n ton. Nou wat nou gebeur is as jy met daai R2200 op 'n ton sit, dit is 'n Randfontein basis as jy daai milies afry Kaapstad, vind jy so R400 op 'n ton. Dit beteken op die einde land jy milies in Kaapstad teen R2600 op 'n ton. Nou op die oomblik kan jy Argentynse milies, hulle geel milies uit Argentinië uit ook land in die Kaap vir R2600 op 'n ton. So op die ou end ons geel milies, Argentynse geel milies is basies dieselfde prys nou. So ek bedoel daai behoort ons redelik onder druk te hou.
Ek wil dis dan baie makliker as ons pryse nog opskiet, dan gaan al die Argentynse milies en lande in die Kaap. So ek wil sê daar is 'n redelike plafon vir ons pryse en sal ons onder druk hou.